Kom dink dat eeue terug, soos die profete sê, in Bethlehem 'n kind sou kom wat in 'n krib sou lê. En wie sou kon dink dat hierdie kind, Maria en Josef se seun, die sondes van hierdie wêreld op homself sou neem? En wie sou kon glo dat hierdie kind wat lag en speel en sing vir al sy maatjies in die buurt en vir ons die lig sou bring? En wie sou kon droom dat hierdie kind die wonder laat gebeur, dat dooies opstaan en dowes hoor en sondaars hul bekeer? En wie sou kon raai dat hierdie kind vir die wêreld se pyn en nood as verlosser aan 'n kruis sou sterf en opstaan uit die dood? En o, ek weet dit gewis, dat hier die kind die redder is. En o, ek glo dit gewis, dat hier die kind ons hoop en redding is. Soos die jare kom en gaan sedert daardie dag, soek die mensdom steeds na lig. Nog nooit was dit so nag. Volke veg teen volke, een broer teen 'n ander, wit teen swart en swart teen wit. Dit het nog nooit verander. En soveel mense wêreldwyd leef steeds in hongersnood. En atoombomme, vigs en aborsies maak miljoene mense dood. En die dwaasheid van die mensheid word die wysheid van die eeu. En strome vuil besoedeling vernietig die natuur. Maar te midde van al die chaos wat ons glad nie meer kan keer, weet my hart verseker, hierdie kind kom weer. En o, ek weet dit gewis, dat hier die kind die redder is. En o, ek glo dit gewis, dat hier die kind ons hoop en redding is. Wie sou kon dink dat hierdie kind weer eendag terug sal kom om as regter te kom oordeel en as koning te regeer? Verstaan jy nou en kan jy sien wie hierdie kindjie is? Dat hy die redder, die enigste hoop vir hierdie wêreld is.